Kom ons maak vanavond ons Bijbels oop by die brief van Paulus aan die Filippense, die derde hoofstuk. Filippense 3, die derde hoofstuk. Uit Filippense 3 lees ek vanavond vanaf vers 17. In die voorafgaande verse lees ons van Paulus dinge waaroor hy kon roem as hy wou, en dan vertel hy van daardie kostbare dinge wat vir hom so belangrik was, sy afkomst, na die vlees, wat er stam hy kom, sy ywer, hy is een vervolger van die gemeente gewees, onberispelik in die gerechtigheid, en hy noem dit drek, zodat hij Christus als wins kan verkry. En dan gaan ons aan by vers 15 in plaas van vers 17, laat ons allemaal dan wat volmaak is, nou wees volmaak, en jouself, nee natuurlijk nie. Hy sê hier, in diezelfde hoofstuk praat hy van dat hy in Christus gevind word, nie met gerechtigheid, wat die wet is nie, dat is vers 9, maar met die wat die geloof in Christus is, ons is dus volmaak in die Heere Jezus. Laat ons allemaal dan wat volmaak is, so gesind wees, en as julle anders gesind is, sal God het ook aan julle openbaar. Maar wat ons reeds bereik het, laat ons volgens diezelfde reël wandel, laat ons eensgesind wees. Wees ook my navolgers, broeders, en let op die wat so wandel soos julle ons tot voorbeeld het. Want baie van wie ek julle dit dikwels gesê het en nou ook onder trane sê, wandel as vijande van die kruis van Christus. Hulle einde is die verderf, hulle God is die buik, en hulle eer is in hulle skande, hulle bedink aardse dinge. Want ons burgerskap is in die hemele, vanwaar ons ook as verlosser verwag die Heere Jezus Christus, wat ons vernederde lichaam van gedaante sal verander, om gelijkvormig te word aan sy verheerlikte lichaam, volgens die werking waardeur hy ook alles aan homself kan onderwerp. Vers 20 sê, ons burgerskap is in die hemele. Nou, broeder en suster, dit is so dat wanneer daar een verkiesing aanbreek, dat ons telke male verneem die volgende dag, wanneer die uitslag gelees word, van die besondere laastempercentages van die afgelope aantal jare, dat mense eenvoudig maar net buitenstemming geblei het, gesê het, ach, die burgerskap van die land is my nie belangrik nie, ek wil nie gaan stem nie. Dit is eintlik maar waarom mense nie stem nie, as jy sê, ek ag het nie vir my belangrik en kostbaar om die stem reg te kan hê nie. En aardig hoe dat nasies die afgelope 2-3 dekades geveg het vir vryheid. Wat er vryheid? Om te kan stem, jy sien. En mense wat het het, dink dit is belangrik nie. En sommige trek met een kruisie omdat hulle moet gaan, maar weet jy wat er voorreg het is om te kan weet, ek is een burger van een land. Om een adres te kan hê, een stad te hê, een voorstad, adres te kan hê en te kan sê, ek is een burger van daar die land, en ek identificeer my met daar die land, en ek sal my kruisie trek by verkiesings. En nou sê die Bybel vir Christene, hierdie woorde, ons burgerskap is in die hemele. En ek weet nie of jy al achtergekom het nie, broeder en sister, maar het lyk vir my dat elke dag van ons leven is electiedag, is verkiesingsdag. Jy stem is nie eenmaal 4 jaar om vir die Heere ja te sê nie. Dit is een dagelikse ding hierdie, dat jy elke dag jou kruisie trek, dat jy elke dag jouself verloon, jou kruis opneem en Jesus volg. Ons burgerskap is vir ons baie kostbaar. Nou sê die Bybel vanavond, dat ons burgerskap is in die hemele. Ek wil met die vanavond praat oor ons burgerskap en ons as burgers. Kom ons let op 'n paar waarhede. Kom ons let nommer 1. Op die burgers se loyaliteit. Die burgers se loyaliteit. Die stad Filippi was eintlik 'n voortsetting van die groot stad Rome ver daar vandaan. Dis eintlik maar 'n Romeinse kolonie gewees, waarin baie Romeinse burgers gaan woon het om namens Rome sake te doen, administratie te beoefen en so voort. Dus dit was 'n stukkie Rome weg van Rome. En die mense van Filippi was burgers van Rome in werklikheid. Nou hulle verstaan hierdie beeld wat Paulus gebruik wat sê, ons leef nou hier op aarde,
Maar ons burgerschap is in die hemelen. Want hulle het in die stad Filippi gewoon, maar hulle burgerschap was eigenlijk die van Rome. Nou, ons Afrikaans sprekendes hier in Zuid-Afrika het nou met ergernis kennis geneem deur die verlede van die Engels sprekendes onder ons, wat verwijs naar die eilandjie so ten weste van Frankrijk en Spanje, die plekken as home, je weet. Praat hulle van Engeland as home. Nou, ons was so vererg vir die Engels in die verlede wat praat van die plek as home. Maar weet u hoe geweldig is dit as jy in een ander land is? En hoe wonderlijk die land ook al mag wees, en jy dink aan dierbaar Suid-Afrika en jy verlang om te kan wees by die huis. Ons so paar jaar gelede die ervaring gehad, ons was een klompie broeders wat saam met Transwereld Radio conferentie gaan bywoon het in Amsterdam. En op ons terugvlug het die vliegtuig KLM het geland op Madrid in Spanje. En daar so ons die middag laat die vlug kry, saam met Iberia rederij na Suid-Afrika toe. En so 5 van ons besluit, ach nee, want ons gaan nie heelig op die lughawe sit en wacht nie, ons gaan kyk hoe lyk Madrid, doen so 'n bietjie inkopies. En die middag toe ons aankom by die lughawe, toe is die vliegtuig al reeds vertrek, toe het ons kaartjies verkeerd ingevul. En daar sit jy 5 Suid-Afrikaners, al jou bagasies reeds met die vorige vliegtuig weg. Hier sit jy gestrand in 'n vreemde land. En die Spanjaarde is nie vreselike vriendelike mense nie. Hulle is nie baie behulpzaam as jy nie Spaans kan praat nie. Ek het nog nooit in my lewe so eensaam gevoel nie. Maar Iberia lugdienst het erken, dit was wel 'n fout. Toe het ons die aand daar in 'n hotel geplaas en ek het vir Antoinette gebel. Sy het net gesê, hulle het gesê, ek van moenie 'n woord sê en die oproep gaan kost R80, maar dit gebeur. En jy het so huis toe verlang. Jy het stil enig iets in die wêreld gegeet om net te kan huis toe gaan. Kan jy dink aan 'n soldaat, die Tweede Wêreldoorlog, ons Afrikaanse troepe daar in die noorde, waar daar lê in lewensgevaar, en dink aan sy vrou en kinders en sy ouers by die huis. Kan jy dink wat die woord huis beteken vir iemand daar ver in die vreemde, in lewensgevaar? Vir enige iemand wat sy land moet verlaat, of te gaan dien as 'n soldaat iewers, of as 'n diplomaat iewers, om te kan dink aan daar die plek waar jy gewoond geraak het as kind, waar jy groot geword het, waar jou loyaliteit te lê. Huis. Ons gaan een of ander tyd daarom huis toe. My loyaliteit is by daar die landjie, aan die suidpunt van Afrika. Daarom is vreeslik, weet jy, dat 'n hele klomp atlete in Engeland so byna geskors, omdat hulle saam met 2 Suid-Afrikaners in 'n marathon binne in Engeland deelgeneem het. Maar vreeslik om so die muishond van die wêreld te wees. En ons wil loyaal wees aan die land waarin ons woon. Maar hier word gepraat van die burgers se loyaliteit. Ons burgerskap is in die hemele. Of ek 'n Suid-Afrikaner is, of 'n Amerikaner, of 'n Ghanese, of 'n Europeaan, of 'n Rus wat 'n Christen is, my burgerskap, sê die Bybel, is in die hemele. En al die ander loyaliteite op aarde wat ons teen mekaar laat oorlog maak soms, die word oorskry, getranscendeer deur 'n loyaliteit aan daardie land, daardie hemelse land. Ons burgerskap is in die hemel. Wil jy die vinger inplaas hier by Filippense 3, net blaai asseblief na Hebreërs 11, en nou kyk ons hoe die Bybel praat van die mense wat hierdie burgerskap in die hemel erken het. Kyk na Hebreërs 11 vers 10. Dis nou Abraham, daar waar hy as 'n vreemdeling gaan woon het die land van belofte, het hy gesien ons in vers 10, want hy het die stad verwag wat fondamente het, waarvan God die bouwmeester en oprichter is. Hy het gedink aan sy loyaliteit, aan sy burgerskap, aan God se land. Kyk na vers 13 en 14. In die geloof het hulle almal gesterwe sonder om die beloftes te verkry, maar hulle het dit uit die verte gesien en geglo en begroet en het bely dat hulle vreemdelinge en bywoners op aarde was. Want die wat sulke dinge sê, verklaar dat hulle 'n vaderland soek. Vers 16. Maar nou verlang hulle na 'n beter een, dit is 'n hemelse. En daarom skaam God hom nie vir hulle om hulle God genoem te word nie, want hy het vir hulle 'n stad berei. Liewe medeburgers van ons hemelse koninkryk, die Here vra ons loyaliteit. Hy vra nie vir ons om disloyaal te wees aan die land waarin ons gebore is,
of die land waarin ons geïmigreerd het nie. Hy vraag nie vir ons om disloyaal te wees aan aardse regeerders, trouwens die Heere vermaan ons om te bid vir hulle wat oor ons aangestel is. Hy vermaan ons in ernstige taal om hulle op te dra. Die Heere sê, onthou net, en daar is een loyaliteit wat jy het, hoor is al die ander, jou loyaliteit, van die stad en die land, waarin jy eendag gaan. Jesus het in sy hoëpriesterlike gebed, in Johannes 17, hierdie woorde gebid, ek vind het in vers 16, hy sê, Vader, hulle behoort nie tot die wereld nie, net soos ek ook nie tot die wereld behoort nie. Het jy reg gehoor? As jy kind van God is, as jy weergebore is, as jy gewas is in die bloed van die lam, dan sê Jesus, aangaande my en aangaande jou, hulle behoort nie tot die wereld nie, net soos ek nie tot die wereld behoort nie. En daarom weet jy, een Christen is eintlik 'n afwesige burger. Dis wat hy is. Die van die wat in Europa getoer het onlangs. Hy was afwesige Suid-Afrikaanse burgers, dis wat hy was. En ons wat vanavond hier sit, kinders van God, ons is afwesige burgers van ons hemelse koninkryk. Dis waar ons hoort. Dis wat het waarlik saak maak. En daarom, Christen, ek wil vanmorgen vanavond vir jou een vraag vraag. Wie is waarachtig Here vir jou? Wie is waarachtig koning in jou leven? Ek weet, daar is die legio van moontlikhede. Daar is mense wat as hulle eerlik wil wees moet sê dat populariteit is my koning. Dis waarna ek streef. Ek wil die applaus van mense hê. Dis waarna ek verlang. Ek soek na die aanvaarding van mense. Dis my belangriker as enigiets anders. Ja, selfs belangriker as my hemelse burgerskap. Kan wees geld. Het kan wees ander mense. Het kan selfs wees 'n kerk, weet nie. Ek wil vir u sê, ek glo met my hele hart, dat ons in die weste sit vandag, en ook in die oosterse lande waar die kerk is, ons sit met een van die grootste vorms van afgodsdienst van mense wat die kerke aanbid. Ken jy die Here Jesus, broeder? Ek het my kerk. Met ander woorde, my kerk is in die plek van 'n verhouding met Jesus. Ek gee nie soveel om of ek 'n verhouding met Jesus het nie, dit is nie vir my so belangrik nie, maar ek het my kerk. En daarom, wie is vir jou die spesiale persoon? Wie is Here vir jou? Waar lê jou loyaliteit? En ek dink daar is 'n toenemende aantal Christene wat begin besef dat kerk en koninkryk van God nie noodwendig dieselfde ding is nie. En dat my loyaliteit bo alle ander loyaliteite moet wees as 'n burger van die koninkryk van God. Burgerse loyaliteit. Kom ons praat die tweede plek oor die burgers se lewe. Die burgers se gedrag. Let op, as jy net weer terug is by Filippense 3, in my Bybel het ook oop dat ek Filippense 1 vers 27 kan raak sien, waar Paulus aan hierdie hemelse burgers sê, in hoofdstuk 1 vers 27, alleenlik gedra julle waardig die evangelie van Christus, sodat of ek kom en julle sien, dan wel of ek afwesig is, ek van julle omstandighede kan hoor, dat julle in een gees vaststaan, en een van siel, saam stry vir die geloof van die evangelie. Wat 'n geweldige woord, gedra julle waardig die evangelie van Jesus Christus. Ek lees hier in 'n ander vertaling. Hoofsaak is dat julle lewenswandel in ooreenstemming met die evangelie van Christus moet wees. Dit is ons lewe. Burgers, daar's 'n bepaalde soort lewe wat jy moet leef. Stel u voor, Suid-Afrikaanse burgers in 'n ander land wat hulle skandelik gedra, bring diskrediet op hierdie land. Burgers van die hemel wat hulle aan hierdie kant van die graf op hierdie aarde skandelik gedra, is besig om ernstige diskrediet te bring vir die burgerskap van die hemel waarin ons behoort. Ek dink daar is baie mense wat in die hemel kon gewees het, as nie was hulle sekere Christene helaas geken het nie.
Ons burgerschap vraagt voor ons om waardig te wandelen, die evangelie van Christus. Paulus schrijft in die eerste brief aan de Thessalonicense hoofdstuk 1 vers 6, hij zei: en jullie het ons voorbeeld gevolg en volgelingen van die Heere geword. Onder baie moeilijke omstandigheden het jullie die woord aangeneem met een blijdschap wat van die Heilige Geest komt. Een Chinees, harde koejavel Chinees, wat niet makkelijk zou luisteren naar die evangelie boodschap niet, het bij een zendelingse huis opgedaag, dat is nou jaren geleden, en voor die zendeling gesê: zal u mij alsjeblieft vertellen van jouw godsdienst? Want er is iets in jullie godsdienst wat voor mij trekt, zei hij. Want ik hoor in jouw huis hoe lachen die mensen. En ik hoor in die huizen van mijn landgenoten, wat christenen geworden het, hoe daar spontane lach is, hoe mensen kan lachen. Vertel mij meer van hier die land, hier die God van jou. Nou, die burgerse leven moet ons onderscheiden volgens Filippense 3 tussen twee groepen. Daar is die ware burgers volgens vers 17. En daar is die valse burgers volgens vers 18 en vers 19. Nou, vers 17 sê: wees ook my navolger, broeders. Let op die wat so wandel soos julle ons tot voorbeeld het. Ware burgers. Paulus sê: volg my. Volg ons. Volg diegene wat ons voorbeeld ook navolg. Volg die Heere Jezus. Ware burgers, stel belang daarin om Jezus te volgen. Ware burgers, stel belang daarin om die levens van mensen te volgen wie ze levens hulle oortuig het. Robert Schuller van Amerika en daar die Glass Cathedral het bij een conferentie in Amsterdam gesê: you have to earn the right to be heard. Dit geldt voor jouw buren, dit geldt voor die mensen in je leven. Jij moet die recht verdienen, christen, om gehoord te worden. Jij moet die recht verdienen om met mensen te kan praten. Jouw leven spreekt zo hard dat mensen jouw woorden net eenvoudig niet meer kan horen. Er was een blanke meisje wat gewerkt had in een zekere huis in Engeland. Het was een evangelische huis. En zij die aand speciale dienst bijgewoon. Die prediker het gepreek, die bezoekende prediker. En mensen het naar voren gekomen en hulle is gehelp daar in die consistorie. Nou, die plaatselijke predikant in daar die gemeente het die vrouw daar zien sit met haar geboe hoofd en sy skit so sy huil. En hy kon nie haar gezicht zien, hy het bij haar gaan kniel en gesê: lieve sister, kan ek jou help? Sy sê: ek kan nie deurkom tot God nie. Sy sê: my probleem is, ek werk in een huishouding waar die mensen soos huigelaars optree. Die man van die huis, die baas van die huis, hy behandel my sleg, hy beledig my, hy is kort af, hy is kort gebonden, en ek kan nie deur kom tot die Heere nie, want dit maak het my moeilik in daar die huis. En die predikant sê van: maar dame, dan moet jy wegkom van daar die huis af, kryf jou ander werksplek. Wie is die mensen vir wie jy werk? En sy kyk op en sy sê: ek is in jou dienst, dominee. Ek werk in jou huis. En met eens het die geest van die Heere om oortuig van sy kortgebonde geaardheid, van sy belangrikheid in sy eie oë, het hy daar die aand ook tot bekering gekom. Wie is my navolger, broeders? Let op die wat so wandel as julle ons tot voorbeeld het. Ware burgers. Maar is so een leven moontlik? Iemand het eenmaal gesê: is so een leven moontlik? En die prediker het gesê: ja, dit is moontlik. Ek is met so een getrouwd vir soveel jare al, wat so leven het. Dit is moontlik. Een Chinese vrou het kom aanklop vir werk by een sendeling sy vrou wat geadverteer dat sy soek na iemand om een huishulp te wees. En toen zij daar aanmeld, was het een edel dame, baie duur aangetrek. En die sendelingse vrouw was een bikkie ongemakkelijke sê: maar ek wil iemand gehad het wat moet skrop, wat moet in die tuin ook soms kan werken. Is jy seker jy wil die werk het? Toe sê sy: ja, ek wil baie graag hierdie werk hê. Maar goed, jy kan die werk kry.
En na so 'n paar dae het die sendelingse vrou opgemerk dat hierdie Chinese dame half en half skelm na 'n voorwerp kyk en onder haar rok wegsteek. En toe sê sy vir haar, ach, kan ek u vra, wat is dit? Ek merk op u kyk nou by herhaling na iets en dan glimlag u. Sy sê, nee, ek het so'n klein spieeltjie wat ek by my dra. Want ek het gekyk na die lewens van Christene. En ek het die glans op hulle gesig gesien. En ek het gesê, Here, ek wil dit ook hê. En ek het gemeen as ek kom woon by Christene, kom werk by Christene, gaan ek iets daarvan optel. En ek kyk het na my gesig in die spieël en weet jy wat, mevrou, dit kom aan. Ek begin die heerlikheid ook op my gesig kry. Ek kyk na die spieël om te kyk hoe vader ek. Dit kom aan, prys die Here, dit kom aan. Staan daar ook in hierdie selfde deel van valse burgers. Let op wat vers 18 en 19 praat van Christene, want baie, hoor wat Paulus sê, want baie van wie ek julle dit dikwels gesê het en nou ook onder trane sê, wandel as vyande van die kruis van Christus. Hulle einde is die verderf, hulle God is die buik en hulle eer is en hulle skande, hulle bedink aardse dinge. U sien, die mense wat ter sprake is in Filippense 3 vers 18 en 19 is nie wereldlinge, godlose mens nie. Hierdie is kerkmense hoor. Hier is mense op een stadium gesê, ons is ook hemelse burgers. Paulus sê, dit mag wees, maar hulle is valse burgers. Hulle belydenis wys dit. Hulle belydenis, wat hulle met die mond ook al sê, spreek nie met hulle lewe nie. Hulle is eintlik vyande van die kruis. Asof mense na hulle lewe kyk en sê, maar het spyt my, ek kan nie Jesus sien nie, jou lewe is in die pad. Hulle einde is die verderf. Broeder en suster, moet nie jou verbeel as jy net 'n christelike profesie het, dat jy Christen is nie. It's one thing to profess Christ, it's another thing to possess Christ. Hulle einde is die verderf, al was hulle kerkmense. Wat is hulle God? Is nie die God van die Bybel nie. Hulle buik is hulle God. Hulle maag is hulle God. Met ander woorde, Paulus sê, hulle lewensstyl is hulle God. Alles wat hulle kan geniet, alles wat hulle kan besit, wat hulle by mekaar kan maak, is vir hulle so belangrik, dat ons kan sê, hulle buik is hulle God. Hulle trots is hulle skande. Die dinge wat ander mense oor hulle skop en skaamte is hulle sak, is vir die mense belangrik om oor te spog. Het jy al gesit in een geselskap waar mense oor hulle sonde spog? Ek het al gehoor waar sogenaamde Christene soms oor hulle sonde spog, oor hulle prestasies. Hulle trots is hulle skande, hulle gesindheid is aards. Hulle is so vasgevang in hierdie wêreld, dat hulle burgerskap van die hemel niks meer beteken nie. Jy weet, daar is 'n wonderlike lied, bring my die ou tyding. Dit vooral in Engels vir my aangryp, en is die oorspronklike lied taal waarin geskrywe is, daar is ek dink is die derde versie. Tell me the old, old story. When I have cause to fear, that this world's empty glory is costing me too dear. Christen, waak, sê die Here, waak daarteen dat hier die wêreld en wat hy bied nie dalk vir jou te duur begin word nie. Kolossense 3. In die eerste twee verse lees ek, aangesien julle saam met Christus uit die dood opgewek is, moet julle strewe na die dinge daarbo waar Christus is en aan die regterhand van God sit. Rig julle gedagtes op die dinge wat daarbo is, nie op die dinge wat op die aarde is nie. Ek onthou die kere wat ek alleen in die buiteland moes wees. Asof ek kan sien wat my vrou en kinders doen. Verlang om daar te wees, om in die gedagte by hulle te wees. As ek daar eensaam in 'n hotelkamer, wat ook al, Here, dis waar my gedagtes is. Die Here sê, terwyl jy op aarde leef, kry vir jou 'n gedagte rigting, dat jy dinge kan bedink wat daar bo is. Dat jy kan iemand wees wat op hierdie wêreld leef, ongeërg vir die wêreld, asof net Jesus Christus saak maak.
Je weet dat de Heer Jezus een van die apostels en leiders is al soms door sommige mensen psychopaten genoemd. Een psychopaat is iemand wat afgestompt is voor die werkelijkheid. Nou, de Heer Jezus was geen psychopaat nie. Weet je wat was? Hij was een theopaat. God het voor hem zaak gemaakt. Die discipels van Jezus het gelijk alsof hulle die wereld gaan en dingen maak nie saak nie. Hulle was ook theopaten. God het zaak gemaakt. God alleen het zaak gemaakt. Die burgers loyaliteit, die burgers leven. Kom ons praat oor die burgers se leier. Die burgers se leier. Kom ek lees wie we staan geschreven in Titus hoofdstuk 2 vers 11. Titus 2 vers 11. Net na 2 Timotheus. Want die reddende genade van God het aan alle mensen verskyn en leer ons om die goddeloosheid en die wereldse begeerlikhede te verloon, ingetoe en rechtvaardig en vroom in die teenswoordige wereld te leven, terwijl ons die zalige hoop en die verskyning van die heerlijkheid verwacht van die grote God en ons verlosser, Jezus Christus. Wat homself voor ons gegeet, om ons te verlos van alle ongerechtigheid, en voor homself een volk als sy eiendom te reinig, ijverig in goeie werke. Spreek hierdie dinge en vermaan en bestraf in alle ernst, en laat niemand jou veracht nie. Die burgerse leier kom terug. Hy kom ons letterlijk hier haal. Mijn broeder en sister, ek wil net vir u sê, ons het daarover gepraat die afgelope jaar oor die tye van die tekens. Hy kom terug. Dit is net vir ons interessantheidshalwe om dit te weet nie. Maar het bepaal ons ganse levensstijl, het ons in die nabije toekomst, in die verskriklik nabije toekomst, die Heere Jezus terug verwag. Ons die salige hoop en die verskyning van die heerlijkheid ons verwag van ons groot God, en die Heere Jezus Christus. Ek het hierdie woorde tegekom van een sekere predikant naam van Dr. Albert Barnes, een Presbyteriaan, hy is een Bybelkommentator. En Dr. Albert Barnes skrywe hierdie woorde, hy sê, hoor nou hier, een mens gered deur die bloed van Jezus, die Seun van God, moet rein wees. As hy by my, jy kan nie anders nie, jy moet rein wees. Een mens bedien deur hemelse wezens van God, en wat enige oomblik hemel toe verplaas kan word, moet heilig wees. Is engele my diensknegte, dan moet ek waardig wees aan my metgeselle. Gaan ek eersdaags met engele wandel, dan moet ek rein wees. Gaan my voete eersdaags die strate van die hemel bewandel, gaan my tong spoedig met heilige wezens God prijs, gaan hierdie oë spoedig sien op die troon van ewige heerlijkheid en die verheerlikte verlosser, dan moet hier die voete, hier die oë en hier die lippe rein en heilig wees, en ek moet dood wees vir die wereld en lewe vir die hemel. Burgers van het toekomstige koninkryk, burgers van een wereld wat kom. Hy kom terug. Jezus kom terug. Jezus is eersdaags hier, broeder en sister, maak jy gereed. Jezus kom weer. Maar hierdie leier van ons, die Bijbel sê, hy gaan ons verander. Nou ek lees hier een woord wat my altyd laat ruk van pure verwondering. 1 Johannes 3 vers 2 wat sê, geliefdes, nou is ons kinders van God, dis nog nie geopenbaar wat ons sal wees nie, maar ons weet dat ons, as hy verskyn, aan hom gelyk sal wees, omdat ons hom sal sien soos hy is, en elkeen wat hier die hoop op hom het, reinig homself soos hy rein is. Hy reinig homself. Hy gaan ons eendag verander, ja, maar op pad daarheen, reinig ek myself. Op pad daarheen moet ek my lewe gedurig in die spieël betrag, in die spieël van die woord van God.
Het die gehoor van die mijnwerker in Wallis, zijn naam was George. En iemand zei vir hom een dag, George, wat is jouw verbintenis met die Britse buitenlandse Bybelgenootskap? Want ons sien kreeg reel correspondentie van hulle. Hy sê, ja, ek is verbind met die Britse buitenlandse Bybelgenootskap. Ek is een Bybelvertaler. Jy is een mijnwerker, George. Jy het eerst aan het 6 gekry. Hoe kan jy nou sê, jy is een Bybelvertaler? Sê kan mens met Grieks en Hebreeuws ken, man. Sê dokter Wernie Kreur daar in Corpus Christi. Hoe kan jy sê, jy is een Bybelvertaler? Toe sê, ek is bezig om die Nieuwe Testament dageliks in my leven in te vertaal. Ek is een Bybelvertaler. Kom ons wees Bybelvertalers. Hy gaan ons verander. Kom ons word medewerkers van God en ons help verander wat ons op die oomblik is. Hy gaan heers. Hy gaan alles aan hom onderwerp. Christen, op die oomblik lyk dit asof dit moeilik gaan. Jesus gaan heers. Hy is magtig om te red. Hebreërs 7 vers 25 sê, omdat hy vir ewiger lewe, kan hy diegene volkome red wat deur hom tot God gaan. En hy is magtig om te help. Hebreërs 2 vers 18 verseker ons, omdat hy ons gelyk was, is hy in staat om ons te help in dit wat ons problematies ervaar. Christus, Jesus heers. Ek wil vanavond vir u iets baie belangrik sê. Het jy geweet, weet hy woon hier? Hy woon in individue, want ek kyk vanavond na persone en u lichaam, as u wedergebore is, is 'n tempel van die Heilige Gees. Dus Jesus, deur die Heilige Gees, woon hy daar, boe, in die hemel, as die tannie gebid het altyd nie. Hy woon hier. As ek vanavond vir jy sê, wys vir my waar is Jesus, gaan die meeste van jy nie so wys, jy gaan hier wys. Hy woon hier. Maar ek wil vanavond vir jy op jy hart druk, hy woon nie net individueel. Al meer wil Jesus hê dat die wêreld moet hom kan korporatief sien, dat hy woon ook in 'n gemeenskap. Hy woon ook in 'n gemeente. Jesus woon hier. Het jy geweet, dit is hoe die bruid van die Here voorberei word, wanneer die individue begin sê, hy gaan ook korporatief by ons lewe, en daar mag niks tussen my en my broers wees nie, en my sisters wees nie, niks. Hy woon hier. Hy woon reeds hier. Daar is 'n geweldige woord, is my altyd snaaks gewees hoe dit ons in die Afrikaanse Christendom van hier tekst nie so baie gemaakt het soos die Engelse Christen nie. Wil asseblief blaai met my na Kolossense 1. Kolossense 1. Kyk na vers 26 van Kolossense 1. Ek lees uit die ou vertaling, namelijk die verborgenheid wat van die eeuwe en die geslagte af verborgen was, maar nou geopenbaar is aan sy heiliges, aan wie God wou bekend maak, wat die rykdom van die heerlikheid van hierdie verborgenheid onder die heidene is. Wat is die geheim? Wat is die verborgenheid? Wat is die mysterion? Dit is Christus onder julle, die hoop van die heerlikheid. Die Engelse vertaling sê, Christ in you, the hope of glory. En ek merk op dat die nieuwe Bybelvertaling met die Engels ooreenstem, dit is Christus in julle, die hoop van die heerlikheid. Kom ons vat albei, Christus onder julle, Christus in julle is die hoop van die heerlikheid. Die mensdom daar buiten ervaar een mysterie, een geheimenis. Hulle begryp dit nie. Wat is hierdie geheim van God? Die geheim van God is dat daar 'n dag gaan wees dat God gaan woon onder mense. Hy gaan woon in Christene. Dit gaan wees die hoop op die heerlikheid. Hy gaan woon onder Christene. Dit gaan wees die hoop op die heerlikheid. En ek sê vanaand vir u broeder en suster, laat die gemeente op hierdie stadium klein wees. Maar die geheim om die wêreld hier buite te bereik is nie soseer evangelisasie veldtogte nie, maar dat die wêreld kan inkyk en sê, ek wens ek kan deel daarvan wees. Ek wens ek kan deel wees van mense wat eerlik wil heilig lewe, wat eerlik met mekaar is, wat mekaar lief het, nie net met woorde nie, maar met dade, wat nie mekaar net drukkies geen achterna van mekaar praat nie, maar mense wat die lewe van Jesus vertoon, ek sien hom woon onder die mense. Dit is terloops die sterkste evangelie uitreiking wat die restauratiekerk ooit kan hê. Dat die wêreld jaloers word. Dat die wêreld begin begeer.
Je weet, ik klap niet, klappen niet. Maar weet je dat in de meeste gevallen, wanneer jij in die kerken komt, en je hoort niet, je hebt misschien iets op je, in je pluis in je oor gedrukt, je hoort niet dat daar een christelijke boodschap gepreekt wordt, en je kijkt naar die mensen, zal je wonder wat ze gehoor is hier. Is het Godse mensen? Die heerlijkheid van die Heere moet zichtbaar worden in die individu en in die groep. Heere, openbaar jezelf. In die toekomst al meer en meer. Toon jezelf. Ik sluit af met hiermee. Er was op een stadium, ik meen in die vorige eeuw, het kan ook vroeger in die eeuw wees, een zendeling. Ik meen hij was een Amerikaner, ik mag verkeerd wees, of een Engelsman, maar zijn naam was Adoniram Judson. Adoniram Judson, die naam klinkt bij een Amerikaner, dat elkaar zo'n snaakse naam gegeven. Adoniram Judson. Hij was vol van de Heere. Hij had gegaan als een zendeling naar Burma toe. Hij kon niet de taal praten, hij moest nog leren. Maar hij had daar een Burmees gezien. En hij die man naar hem toe gestapt en zijn arm omgeslaan en net omhels. En die Burmees had gezegd, een engel het mij omhels. En hier die man zijn bijnaam, Adoniram Judson, zijn bijnaam was Mr. Glory Face. Mr. Glory Face. Burgers van daar die koninkrijk, God wil hij die heerlijkheid van zijn zoon moet onder ons, corporatief, in ons, corporatief, als individu gezien wordt. Ik wens u toe. Een geziende kerstfeest nou reeds. Ik wens u toe een geziende nieuwe jaar wat eerst over een paar dagen aanbreekt. Over 10 dagen omtrent. Maar ik wens u toe een toekomst als Mr. en Mrs. en Miss Glorifies. Mag die Heere dit van Ichthus gemeente maak. Congregation Glorifies. Want ons burgerschap is in die hemel. Van waar ons ook als verlosser verwacht, Heere Jezus Christus, wat ons vernederde lichaam van gedaante zal veranderen, om gelijkvormig te worden aan sy verheerlijkte lichaam, volgens die werking waardoor hij ook alles aan homself kan onderwerpen. Wil u graag so lewe hê? Ek vraag u om op te staan, broeder en zuster, die pianist kan zo lang komen, maar die trouw nou die transparant ook werk, ons gaan, na ons hierdie belijdenis gedoen het, gaan ons sing erfgename van die Vader. Maar kom ons staan, en ons doen een belijdenis vanavond. Een belijdenis vir oorwinnaars. En ek gaan een sinnetjie lees, en dan gaan ek die vraag om die sinnetjie hardop na my te sê. Dis die belijdenis vir oorwinnaars. My lichaam is een tempel vir die Heilige Gees. Verlos. Gereinig. Geheilig deur die bloed van Jesus. My ledemate, die dele van my lichaam. Is werktuie van geregtigheid. Oorgegee aan God, vir sy diens en vir sy heerlijkheid. Die duivel het geen plek in my nie. Geen krag oor my nie. Geen onafgehandelde eise teen my nie. Alles is afgehandeld deur die bloed van Jesus. Ek oorwin Satan deur die bloed van die Lam. En deur die woord van my getuienis. En ek het my lewe tot die dood toe nie lief nie. My lichaam is vir die Here. En die Here is vir my lichaam.
Amen.